Ek het vanoggend 'n baie baie spesiale boodskap. 'n Boodskap wat nie net gaan oor wat die Here op my hart kom lê het nie. Dis iets wat ek in my lewe self ervaar en beleef op 'n daaglikse basis in my lewe. Het ek vir julle sê, soms is 'n mens in 'n sielestryd met jouself. En soos ek altyd sê, ons is in 'n oorlog en Satan swaai houe en hy deel skoppe uit en baie van die gevegte gaan jy soms verloor, maar jy sal nooit ooit die oorlog verloor nie. God sal jou altyd laat opstaan, maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan in die lewe. En weet julle, in my 12 jaar ervaring en my geestelike wandelspad saam met die Here, leer ek nog steeds. Ek is 12 jaar, op pad 13 jaar toe wat ek fisies vir die Here werk, in die bediening, geroep en bemagtig is. En al my lewe lank het ons in kerke groot geword. So dit is nie dat ons nie die Here geken het nie, maar daar was 'n groot verskil tussen aanneming en voorstelling en wanneer jy tot bekering kom, is twee verskillende dinge. En vir my altyd 'n eer en 'n voorreg om God op hierdie vlakke te aanbid en dien. Iets baie belangrik en ek wil begin daarmee en ek wil jou uitnooi, kry vir jou 'n lekker koppie koffie, 'n glas water of koeldrank, kry vir jou pen en papier. En veral jy wat deur moeilike tye gaan, baie van ons, veral die wat die hoogste boom is, wat die meeste wind vang, wat nou al deur sonnebluis en bevryding deurgegaan het en 'n pad stap saam met die Here, sal weet waarvan ek praat. Dat jy kry partykeer van die mees onmenslikste aanvalle wat jy deurmaak. Dit voel soos die see se golwe wat jou dag en nag slaan, een na die ander. En soms is dit in jou finansies, soms is dit in jou gesondheid, soms is dit in jou seksualiteit en jou huwelik, soms is dit met jou kinders, jou werk, jou besigheid, jou grondgebied, jou huis, jou diere, jou perseel. En wat 'n mens uitdagings het en wat 'n ou regtig stoei en veg, veral in jou gesondheid, as dit begin jou gesondheid raak. Jy weet, God is nie 'n towerstafie of 'n buffettafel wat jy gryp en vat, mooi bid, mooi praat en soebat kerk toe gaan, 'n goeie tiende gee en nou is die siekte sommer weg nie. Partykeer is daar 'n beproewing, 'n verdrukking, 'n kruis wat op jou skouers geplaas het en jy moet die Here kan loof, eer en prys in goeie en slegte tye met dit wat op jou skouers geplaas is. En dis hoekom ek nou dag daar 'n leerstelling gemaak het, 'n kruis wat jou verpletter as jy hom nie dra nie. En dis die waarheid. Jy weet, daar is sekere dinge wat ons in beheer het, wat ons kan bid. God doen vandag nog wonderwerke en sonnebluis en bevryding breek soveel geestelike regte van Satan oor 'n persoon af. Maar daar is tog tye, ekskuus tog, daar is tog tye wat die Here 'n kruis op jou skouers plaas en dan moet jy die Here kan loof, eer en prys in goeie en slegte tye, soos Job ook, wat baie moeilike beproewings en verdrukking, hy het al sy kinders verloor, hy het al sy rykdom verloor, hy het met swere op 'n vullishoop gaan opeindig en met 'n potskerf afgekrap en sy vrou het vir hom sê, vervloek God en sterf, en hy sê, maar as ons vir God in goeie tye aanbid het, moet ons dit nie ook in slegte tye ook kan doen nie. En dit is die waarheid, verstaan jy? En die woord van God het soveel lewenslesse en almal van ons gaan daardeur. Dat ek vir julle sê, selfs ek ook. Ek het ook maar my uitdagings en veral as jy littekens het van 'n verlede wat jy deur moeilike uitdagings en teleurstellings gegaan het in jou lewe, van kinderjare af, van skooljare af, van vroeg in jou huwelikslewe af of vroeg in jou tienerjare wat jy uit die skool kom. Weet jy wat, almal van ons het 'n storie om te vertel. Almal het 'n T-shirt in die kas. En ons het daai littekens en al dien ons die Here, al gee ons ons harte vir die Here, is ons baie geneig om partykeer om te kyk en terug te gaan na daar waar die pyn en seer is en die hele tyd te hamer en daar op 'n klip te sit en onsself jammer te kry en die hele tyd te hamer daarop en Satan kapitaliseer daarop, definitief. En dit is wat die Here baie sterk op my hart kom lê het vandag, om vandag vir jou te sê, twee baie belangrike dinge moet ek weer afskop mee. Die dag toe jy gesê het, Here, hier is ek, ek wil bekeer, jy druk het op my hart, jy het my nader getrek aan jou, ek wil my lewe vir jou gee, het jy jouself as heilige offer vir God gegee, Romeine 12 vers 1 en 2. En daar waar jy in jouself gesterf het, word God meer deur jou. God vul jou deur die Heilige Gees en hy werk kragtig deur jou. En dit wat jou Johannes die Doper sê, jy moet minder word, God moet meer word deur jou. Maar Jesus Christus het hard en duidelik die lyne getrek. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis die eerste lyn wat God homself in die Bybel trek. En die tweede lyn, as enigiets veel belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. In my leerstellings, in my bediening praat ek baie daaroor, maar dis vir God belangrik dat jy besef en weet dat jy moet pas op vir jou eie ek. Galasiërs 5 vers 13 tot 26, moet jy altyd laat die gees die vlees oorheers, nie die vlees die gees nie. En daai eie ekkie sal altyd deel van jou lewe. Hy sal altyd 'n probleem wees. Hy sal altyd sy eie kop volg en sy eie emosie na die tafel toe bring. En mens moet nooit toelaat dat hy die gees begin oorheers. En dit gebeur soms. Ons almal het swakheid in ons en so maak die Here ons ook sterker en skil hy ons af, vorm en maak hy ons soos hy ons wil hê. 2 Korintiërs 3:18, hy vorm en maak ons om meer en meer en meer as beeld van Christus Jesus gelyk te kan word. En so skil hy ons af, velletjie vir velletjie, soos 'n ys skil hy jou af en maak hy jou nuut. En as beeld van Christus Jesus. En dis 'n pad wat ons stap. Ons almal gaan deur die vuur. En daar waar jy deur die vuur gaan, is jy nie alleen nie. God gaan saam met jou daardeur. Maar iets wat baie belangrik is, wat die Here op my hart gedruk het, en ek het die ervaring, ek kan vandag my hand opsteek en sê, ek is getug, ek is op die hande getik hieroor, en die Here het my baie kort gevat oor dit. En dit is wanneer jy 'n pad stap, 'n moeilike pad in jou lewe, en daar waar jy jou lewe vir die Here gee, wat jy daai mense verlos en vryspreek, en die omstandighede wat jy deurgegaan het in jou lewe, en mense wat jou seer gemaak, mense wat jou ingedoen het, mense wat skelm en agterbaks was en skelm was in jou lewe, wat jou seer gemaak het, wat nie opreg, wat nie mooi mense was nie. Jy onthou daai tye, en baie vrouens onthou dit, en baie mans onthou dit, wat baie van ons word ingedoen met geld, baie vrouens word verkragt, gemolesteer of betas, baie mense word in besighede hoe kan ek sê, in besigheid word jy ingedoen, verstaan jy, deur 'n mede-eienaar of wat ook al, word jy ingedoen, of ag, daar's soveel redes wat jy partykeer konfrontasie kan hê met iemand, 'n werkgewer, werknemer, selfs 'n landsgenoot. En baie van ons dra daai littekens wat ons kan sê, weet jy wat, as ek vandag praat van seer, as ek vandag vir jou kan vertel wat mense my ingedoen het, is dit die dag, daai dag en daai dag en daai dag wat hulle my vrou doodgeskiet het, of weet jy wat 'n ander man my vrou kom verkragt het, of weet jy wat hulle my ouers doodgemaak het op die plaas, of daar waar iemand my kind raak gery het, of iemand veroorsaak het dat my kind dood is omdat hy dronk was. Daar en daar en daar het ek die pyn, die seer en die noodlot van die lewe af ontvang. En selfde met my, ek het self 'n baie, baie moeilike pad in my lewe. Ek het alles in my lewe verloor waarvoor ek gewerk het in 2008, 2019. En wat ook al die redes rondom alles is, daai mense, almal wat verantwoordelik is daarvoor, moes ek vryspreek en vergewe. Ek kan nie daar in die leeukuil sit of vir Goliat, hoe kan ek sê, die reg gee verder oor my liggaam om my met klippe te stook nie. Verstaan jy wat ek probeer sê? Ons moet van, wat die Here sterk op my hart druk is om vandag te sê, elkeen van ons het 'n Goliat in ons lewe, en elkeen van ons het die pyn, die seer en die noodlot, en die wêreld is nie 'n maklike plek hier, dis 'n vieslike plek, dit is 'n baie moeilike plek, dis 'n oorlogveld, en dit is nie altyd regverdig hier buite nie, en mense maak mekaar oor die algemeen baie, baie seer, of dit familie, vriende is, vriendinne, werkskollegas, landsgenote, oor die algemeen is mense geneig om mekaar seer te maak, maar jy moet daai, hoe kan ek sê, daai Goliat in jou lewe, daai hinderlaag in jou lewe, daai noodlot, daai litteken in jou lewe, moet jy kan uitsorteer, en jy moet nooit ooit weer teruggaan daai kant toe nie. En dit is iets waar ek vandag my hand opsteek en vir julle kan sê, ek is ook verkeerd, en ek doen dit ook. Dit is 'n swakheid wat ek in my het, veral wanneer ek down and out is. Vandag staan jy, môre lê jy. Verstaan jy, partykeer is jy sterk, vandag is jy sterk, môre is jy swak. En jy wat staan, pas op dat jy nie val nie. En ons wat sterk is in geloof, moet juist bid vir die wat swak is. Maar daar is tye. En veral almal wat bevrydings ontvang het, al die mense wat God naby aan my, om my geplaas het, sal vandag vir julle kan sê, die pad wat ons stap is nie 'n maklike pad en almal van ons het 'n storie om te vertel. Almal van ons het 'n T-shirt in die kas. Maar weet jy wat? Iets wat ek geleer het, sommer nou in 'n rukkie terug, is ek wil dit met julle deel. En die Here het vir my vermaning gewaarsku daarop, want daar waar jy jouself verloon het, jouself vir die Here gegee het, die Here weet dat ons maak mekaar seer in die lewe. Maak nie saak van watter kant af dit kom nie, of dit jy is wat verantwoordelik is vir iemand anders se seer, of dit 'n ander persoon is wat verantwoordelik is vir jou seer. Baie mense doen dit aan mekaar. Ons maak mekaar seer. Dis hoe die lewe is hier buitekant. En baie van ons het daai Goliat in ons lewe, baie van ons het daai gate in ons lewe, baie van ons het daai stories om te vertel. Ons kan 100% vir almal vertel wat het wanneer waar gebeur. Almal van ons het dit. Almal van ons kan dit sê vandag. En weet jy iets wat die Here baie sterk op my hart kom druk het, en ek wil dit graag met almal deel. Ek wil net gou daai skrifgie kry, dan sal jy besef hoe belangrik is dit vir die Here om 'n ding agter te los en nie saam met jou te dra nie. Dit is vir die Here baie belangrik dat jy dit wat agter is agterlos en nooit omkyk en terugkyk. En die skrif wat die Here vir my gee om vandag met julle te deel is Lukas 9 vers 62. Luister mooi, maak toe jou oë, luister mooi wat die Here hier sê. Toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Ek wil dit weer lees. Toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God nie. En ek moet vandag vir julle sê, dit was iets waarmee ek baie sukkel, omdat ek, hoe kan ek sê, baie mense vrygespreek en vergewe het in my lewe. Ek het nie kwaad in my hart en ek wil ook nie kwaad wees in my hart nie. Ek wil nie vyande hê nie. Al is baie mense my nie goedgesind nie, al het baie mense hulle eie gevolgtrekkers en opinies wat hulle oor 'n mens maak, weet ek ten minste by die Here is my saak reg. 'n Mens vra nie altyd daarvoor nie. Slegte goed gebeur soms met goeie mense ook. En ons het dit gesien met Johannes die Doper. En omdat jy mense vergewe en vryspreek in jou lewe vir die leed wat hulle in jou lewe jou aangedoen het, en wat hulle nie mooi mense was nie, wat jy die ene is wat op die einde van die dag die prys in die lewe betaal het, moet jy kan aanbeweeg. Dit is verstaanbaar, jy moet daai mense vryspreek en vergewe, want op die einde van die dag, as jy deur God se oë na alles kyk, is Satan verantwoordelik vir alles. As jy nie melk drink in jou geloof nie, maar vleis eet in geloof, sal almal vir jou kan sê, nee, dit is nie die persoon nie, dit is Satan homself. Soos hy geestelik aanval, so kan hy vleeslik deur mense aanval, en dit is 100% wat in jou lewe gebeur. Dit het ook in my lewe gebeur. En jy moet vrygespreek en kan vergewe, anders dan kan God jou nie vergewe vir al jou swakheid en foute nie. Maar die probleem is, daar's altyd 'n nadraai na alles. Verstaan jy, op die einde van die dag, daar waar mense my byvoorbeeld ingedoen het met besigheid, op die einde van die dag veroorsaak het dat ek alles in my lewe verloor het. Ek het daai mense almal vrygespreek, wit, bruin en swart, heeltemal vrygespreek. God ken my hart en hy weet, vir jou kan ek lieg, vir myself kan ek lieg, vir ander mense kan ek lieg, nooit ooit kan ek vir hom lieg. En hy weet dat ek het daai mense onvoorwaardelik vrygespreek, want ek weet dit was nie hulle nie, dis Satan wat deur hulle gemanifesteer het en hulle het hande gevat op die einde van die dag om jou tot 'n val te bring met diefstal en wat ook al daarmee alles gepaard gaan. Maar op die einde van die dag, vir elke aksie is daar 'n reaksie in die lewe, en op die einde van die dag is jy die een wat die prys betaal. Dit is al 2008, 2009, maar vandag nog kan ek byvoorbeeld nie 'n kar gaan koop nie, ek kan nie vir my 'n huis gaan koop nie, ek kan nie skuld maak nie. Verstaan my punt, jou naam het seer kry, omdat ek gee nou net 'n voorbeeld vandag. En dan, jy lewe met daai eindresultaat, en nie dat ek 'n slegter mens is omdat ek nie kan skuld maak nie, maar jy lewe met daai eindresultate, en mense wat jou kom vertrap het om bo uit te kom, jou inkom doen het, op die einde van die dag was jy die een wat die prys betaal het, en vandag nog betaal jy die prys na dit. Die Here is baie, baie goed vir my. Ekskuus, ek wil nie uit my eie persoonlike lewe uitpraat, maar ek probeer aan julle verduidelik dat Jy kan mense vergewe, jy kan verlos en vrykom, jy kan vorentoe kyk, maar daar is eindresultate, soos 'n vrou wat verkrag is. Verstaan my punt, of 'n jong meiskind wat verkrag is. Sy kan vryspreek en sy kan vergewe en die Here kan haar verlos en vrymaak van al die ketting wat daarmee gepaard gaan. Maar sy gaan nie outomaties as sy klaar alles vergewe het en vorentoe kyk haar maagdelikheid terugkry nie. Verstaan my punt mooi? Of wanneer 'n persoon wat saam met jou in besigheid is, skelm was en terwyl jy hom vertrou het, het hy 'n ekstra rekening gehard of geld uitgedeel en geblaas en toe jy jou oë uitvee, toe is die besigheid bankrot. Jy gaan heel moontlik daai persoon in jou lewe vergewe en vorentoe kyk, maar die kans is baie goed dat jy nooit ooit weer daai gelde sal sien nie en dat jy heel moontlik nooit weer jou eie besigheid sal hê nie. Verstaan jy wat ek probeer vandag vir jou sê? En dit is wat ek vandag aan almal wil verduidelik. Almal van ons het 'n T-shirt in die kas. Almal van ons kan vandag omdraai en sê, weet jy wat, hier en daar en hier en daarso het ek 'n nok in die toolbox. Verstaan jy, het ek 'n fout in my lewe, het iemand my kom seermaak. Dis wat ek eintlik daardeur bedoel. Ons almal het 'n nok in die toolbox. Wat ek bedoel is, het seer gekry in ons harte. En almal van ons het nie net blydskap in die lewe beleef. Die lewe is taaf hier buite, dis hard, dis soos 'n niekerbol, hard maar lekker. Maar weet jy wat, nê? Partykeer maak dinge seer. Verstaan jy, 'n ander persoon kan miskien veroorsaak het dat jy van jou motorfiets afval, wat jy amper 'n kop aan kop botsing, en weet jy wat, deur dit het jy weggeswaai en jy's van die pad af en daar lê jy en vandag kan jy nie meer loop nie, jy's verlam in 'n rolstoel vir die res van jou lewe. Ja, jy kan daai persoon vergewe wat op die sperstreep verbygegaan het, maar jy's die ene wat sit met die eindresultaat van dit, van daai aksie wat plaasvind. Verstaan jy wat ek probeer sê? En dit is wat die Here vandag op my hart druk. Wat ek vandag vir julle as voorbeeld kan sê, dis iets waarmee ek ook sukkel. Dis 'n swakheid in my, wat ek partykeer teruggaan na die Goliats toe in my lewe, wat ek teruggaan na daar waar toue gespan was en gate gegrou is in my lewe, om my seer te maak, om my terug te sit in die lewe, om my te verneder en seer te maak en in te doen. Satan is baie besig, en soos hy geestelik aanval, so kan hy vleeslik deur mense aanval, of dit 'n meisiekind is en of dit 'n seun is, of dit 'n man, 'n vrou is, wat dit ook al is. Oor die algemeen maak mense mekaar seer, en dis hoekom jy na regte volgens die Bybel geen mens kan vertrou nie, want ek het al in my lewe sien hoe soen mense jou en 'n paar maande later druk hulle sulke lang swaar in jou rug, en maak nie saak hoe goed jy vir hulle doen nie. En dit leer jou, dit is wysheid en kennis wat jy leer van mense, nie noodwendig altyd die persoon se eie keuse en besluit nie. Partykeer is dit Satan wat geestelike deur in daai persoon se lewe het, soos byvoorbeeld bloedlynvloeke, of selfs deur die persoon se eie sondige natuur, of selfs wat dit opgeëis word in die troonkamer, en sekere goed word soms deur God toegestaan en toegelaat wat Satan daardeur wil bereik. Hy wil jou in ongeloof en twyfel bring. Hy wil jou ewige saligheid, wil hy kom wegsteel, en hy wil hê jy moet hamer op dit wat in jou lewe plaasgevind het, en jy moet die hele tyd voor God huil en vir hom vertel hoe is jy geboelie, hoe is jy ingedoen en besteel en seer gemaak in jou lewe. En weet jy wat, 'n ding wat die Here vir my kom leer het die afgelope paar dae, Satan kapitaliseer op daai emosie as jy dit bly kos gee. En weet, ons is geneig, veral as ons seer kry, veral as dit taaf en moeilik gaan, wat jy nie weet waar vandag se brood vandaan kom, of wat jy nie weet, hoe gaan jy jou krag betaal nie, of hoe gaan jy deur hierdie maand, hoe gaan jy al jou goeders betaal kry nie, of jy sit net pleinweg, en dit is taaf hier buite, dis asof jy net die lewe uitasem, maar jy het nie die room van lewe nie, dis moeilik, dis taaf, en jy buig die begroting en die budget, net om 'n lewe, net om deur te kom, of jy sit daar op sak en as, wat jy nie weet waar die dag van môre se brood vandaan kom nie, wat jy nie weet hoe gaan jy jou lewe maak, en jy sit met 'n klomp verantwoordelikhede, dan is 'n mens nie op 'n lekker plek nie. Almal van ons het daai emosies, ons weet hoe voel dit om in die wolke te sweef, wat ons 'n nuwe kar koop, of groot verhoging gekry het, of 'n lekker besigheid, en al die room van die, of jy het 'n lekker huis gekoop, of 'n groot bonus gekry, jy gaan nou vakansie hou, of vir jou koop wat jou hart begeer. Ons almal weet hoe voel dit om op die wolke te stap, en daai geluk en daai blydskap te ervaar in ons harte. Ek het dit self in my lewe baie ervaar en beleef, maar daar's tog tye wat die lewe jou kom vasdruk in 'n hoek, wat hy jou kom skaakmat, as ek dit so sê, en dan is dit 'n moeilike plek om te wees, verstaan jy? En dan verkwalik jy en dan lewe jy baie, baie, baie maklik terug na die verlede toe waar jy pyn en seer kry en jy verwy dit en ek wil nie sê jy vervloek dit nie, maar jy's kwaad vir die Here, jy's kwaad vir jou omstandighede, want hoekom het die Here dit toegestaan en toegelaat? Hoekom het hierdie dinge op jou pad gekom? En dit is waar Satan inkom en dis waar hy kapitaliseer op daai emosie. En die Here het vir my kom wys, Koert, los die verlede waar dit woord. Gaan jy, kyk jy vorentoe. Ek bly in beheer, ek het altyd die laaste sê. En maak nie saak, die positiewe in die negatiewe. Op die einde van die dag het jy my geleer ken en jy weet vandag waar jy op pad is. En vandag gee ek jou die wysheid, die kennis. Ek het jou geroep en bemagtig om in my naam te spreek. En vandag hierdie woord van wysheid op iemand anders se hart kom plaas. En jy sal nooit weet wat is die impak wat hierdie woorde vandag in soveel mense se harte het hier buite nie. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, sommer nou die dag het ek daai fout gemaak. En ek was nie op 'n lekker plek. Ek moet eerlikwaar sê, daar's tye wat jy dit verloor. Dat ek vir jou sê, ons is mens, darms en pens, soos almal van ons. En ons almal het swakhede en foute. Die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Dis absoluut die waarheid. Maar ek sê altyd vir mense, dit gaan nie oor hoe jy val, jy moet opstaan. Dit is hoe jy opstaan, want Satan het vir alles 'n antwoord, maar hy het nie antwoord vir God se genade en vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk oor die dood behaal het nie. Satan het nie 'n woorde. Hy het nie 'n antwoord vir daai woorde, dit is volbring, en daai woorde, dit is volbring, is daar vir jou ook. En God het ons kon leer, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 maal 7. So as dit uit die Vader se woord uitkom, sal die Vader ons ook so kan vergewe. Want God is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Ja, maar in my geval het die Here vir my kom wys, daar waar ek partykeer down and out is, daar waar dinge soms te moeilik vir my raak of te swaar oor my kom, is 'n ou geneig om te gaan krap in die verlede. En dit gaan nie oor vergifnis hier nie. Ek spreek daai mense onvoorwaardelik vry, selfs 70 maal 7, soos die woord van God my leer. En terwyl ek besig is, seën ek hulle met die volle vrug van die Heilige Gees. Ek het nie wrokke en kwaad in my hart nie, want ek weet wie die ware vyand agter alles is. Maar op die einde van die dag, partykeer kom skaakmat Satan jou en hy druk jou in 'n hoek vas, en partykeer word die lewe taaf hier buitekant. En jy moet nog steeds die wêreld in die oë kan kyk, en jy moet op water kan stap in geloof. So ja, die Here wys vir my, daar waar jy terugkyk, daar waar jy teruggaan na daai emosie of na daai noodlot toe, of daar waar jy na daai Goliat toe gaan, of daar waar Satan 'n gat vir jou gegrou het of toue gespan het vir jou om te val. As jy teruglewe daarna toe, is jy meer as welkom, en God weet jy het vergewe, God weet jy het aanbeweeg, maar daar waar jy die hele tyd terugbeweeg daai kant toe, gaan Satan kapitaliseer op daai emosie, en dan raak jy 'n mens wat jy nie wil wees nie, en God wil ons nie daar hê nie. En dit is wat die Here deur hierdie skrif vandag, ek wil dit weer lees, wat hy sê, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God. En die hoofrede daarvoor, as jy aanhou terugkyk van wat agter is, dan val jy oor 'n klip wat vir jou gestel is, en jy gaan nie 'n antwoord in die verlede kry nie, jou antwoord is vorentoe, en op die einde van die dag het God sy grootste geskenk klaar vir jou gegee, en dit is om te weet dat jou naam in die boek van die lewe is. Jy weet waarheen jy op pad is, en of jy vandag sterf en oor 'n week of 'n maand of 'n jaar, weet jy waarheen jy op pad is, en God het daai grootste geskenk vir jou gegee, en jy het geen twyfel in jou hart. Weet jy wat die Here sê, weer eens, terwyl ek met julle praat, op my gees, op my hart, sê hy, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak, maar mot en roes dit laat vergaan, en diewe inkom en dit steel nie. Hoeveel van ons word besteel in ons huise? Hoeveel van ons word met besighede en geld gesteel? Verstaan jy, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak, waar mot en roes dit laat vergaan, en waar diewe inkom en steel nie. Nee, maak vir jou skatkis in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie kan laat vergaan, en diewe nie inkom en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dit is waar my skat vandag is. Weet jy, ek het alles wat ek nodig het. Ek het lig in my longe, en ek het 'n dak oor my kop, ek het kos om te eet, ek het klere om aan te trek. Alles meer as dit is in elk geval net 'n bonus van God af. Maar die grootste geskenk het ek klaar ontvang, en dit is dat my naam in die boek van die lewe geskryf is. En God verstaan, en God weet, ek het nie gevra wat op my pad gekom het. Daai tyd was ek baie onkundig, en maar melk gedrink in die geloof, en God ewe halfhartig met die mond aanbid en dien, en nie met die hart nie. Maar die Here het ook geweet dat hy weet wat hy toestaan en toelaat, want deur dit alles bring hy ons tot inkeer. Verstaan jy? En kry ons die voorreg om hom te ontmoet. Terwyl baie mense wat skatryk is, wat alles in die lewe het, alles het, maar hulle het nie vir Jesus Christus. Wat help dit, jy kry die hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel. En dis hoekom die Here sê, soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. En ek wil vandag vir julle sê, baie van julle wat vandag na my luister, of jy 'n seun of 'n dogter is, of 'n jong man, 'n jong vrou, selfs miskien in jou geseënde jare, almal van ons het 'n T-shirt in die kas, en ons almal het littekens op ons harte. Ons almal kan vandag omdraai en sê, weet jy wat, daar is ek deur die ore gewerk, daar het iemand vir my nou mooi kom ore aan sit, en daar het iemand my inkom, daar het iemand my regtig seer gemaak. En miskien betaal jy vandag nog die prys daarvan, miskien het iemand jou swanger gemaak, en hy het weggehardloop, verstaan jy, en hy betaal nie onderhoud, en jy sit met al daai verantwoordelikhede, of jy het saam met 'n vriend een aand gaan lekker kuier en 'n dop drink, en te breek julle in 'n kar in, en weet jy wat, nee, hy hardloop weg en die polisie vang jou, en vandag sit jy in die tronk, verstaan jy, of hy het jou opgehits dat julle in 'n bekleierery betrokke is, en almal slaan 'n paar houe, maar toe jy slaan, toe slaan jy 'n persoon dood, toe sit jy vir die res van jou lewe in die tronk. Verstaan my punt, daar's baie keer tye, dinge wat op jou pad kom, wat 'n mens nie altyd vra nie, maar Spreuke 16:9 sê die woord, jy beplan jou pad, maar God beplan jou weë. En iets wat die Here baie sterk op my hart lê om vandag vir almal van julle te sê, daar was Simon Petrus ook, wat vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf, en Jesus het omgedraai en vir hom gesê, weet jy wat, voor daai haan kraai, gaan jy my 3-maal verloon. En presies het dit so uitgewerk, en daar die Here vir my en vir jou, vir almal wat vandag na my luister, het die Here vir ons gewys, ons dink ons is in beheer, ons is nie. En dis hoekom dit belangrik is, dat jy jou lewe, siel, gees en vlees gereinig en geheilig het, sodat Satan nie vatplek in jou lewe het nie. Weet jy wat, ek gaan ook deur moeilike uitdagings en beproewings en verdrukking. Dis nie maanskyn en rose nie. Ek het nie potte vol geld en double story huise en ek ry met die beste karre hier rond en ek is op TV en almal prys en worship my nie. Maar kom ek vertel jou gou iets. Ek ken die Here en ek lewe naby die Here en ek weet my lewe, siel, gees en vlees is in suiwerheid en heiligheid voor die Here. So die beproewings en verdrukking, die aanval en tydperke sal daar wees, maar ten minste weet ek waar kom dit vandaan. Dit is nie dat Satan regte oor my lewe het nie en wat hy my vashou met allerlei bloedlynvloeke of sondes wat ek in my lewe gemaak het, waarvoor hy my aangekla het, waarvoor hy geestelike regte ontvang het en nou boelie hy my, het hy geestelike regte oor my lewe nie. Ek dank die Here vir die voorreg om ten minste te weet, dat al gaan ek ook deur moeilike beproewings en verdrukking en aanvalle, al is ek nou nie die rykste man op aarde nie, weet ek vandag waarheen ek gaan, die dag as ek my oë toemaak. En dis vir my, die verhouding wat ek met God het, is vir my die mees belangrikste aspek in die lewe. En dis hoe wat die Here vanoggend met hierdie boodskap na jou toe wil bring, wat hy vandag vir jou wil sê, wat hy vandag vir my wil sê. Los die verlede in die verlede, kyk vorentoe, bly gefokus, hou jou oë op Jesus Christus, op sy koninkryk, moenie links of regs daarvan afwyk nie, en vertrou vir God, en dat hy sal voorsien en versorg, want of jy dit nou hoor of nie, God weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus weer kom. En hy gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. En as jy die perfekte wil en weë van God volg, die moeilike pad stap, gaan die wêreld jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Maar nêrens sê in sy woord, dit sal maklik gaan nie, maar hy sal voorsien en sorg vir jou. Daar waar jy deur die vuur gaan, sal hy saam met jou wees. Hy sal by jou wees en hy sal sorg dat jy nie verbrand nie. Hy sal sorg dat die leeu's jou nie opeet of verskeer of opvreet nie. En dit wat belangrik is, hy gaan saam met ons deur die vuur. En al hoekom ek hierdie boodskap vandag vir julle maak, of so vir julle te sê, daar waar jy in die verledes lewe, daar waar jy dit kos gee, kapitaliseer Satan op daai emosie en hy gaan vir jou bly hamer en jou vies en kwaad maak, omdat jy in die verlede leef. God wil jou nie daar hê nie. Hy wil hê jy moet gefokus wees en sê, weet jy wat Satan, ek sien die positiewe in die negatiewe. Miskien as ek daai tyd die besigheid behou het, het ek vandag miskien nog groter karre gehad en nog meer trokke en rykdom, maar ek het nie die Here gehad nie. Miskien teen daai tyd was ek en my vrou geskei, of het ek AIDS gekry omdat ek rond geslaap het met ander vrouens. Verstaan my punt mooi, ek sien altyd die positiewe in die negatiewe, en God weet van beter. Hy weet wat is vir elkeen van ons die beste vir die dag van môre. Dis hoekom ek hierdie leerstelling maak, om vandag vir julle te sê, jy gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie, En as jy vergewe het en vrygespreek het, wat ook al op jou pad gekom het, gaan jy nooit ooit weer terug daai kant toe nie, want dan, as jy terug aan daai kant toe, is jy 'n hypocriet, is jy skynheilige, en dien jy God met die mond en nie met die hart nie. Jy moet 'n persoon met mond en hart kan vergewe. Jy moet iemand kan vergewe onvoorwaardelik soos Jesus Christus dit gedoen het aan die kruis. Jy moet ander mense kan lief hê soos Jesus Christus ons ook liefgehad het, en jy moet kan sny met dit en vorentoe beweeg. En dis nogal 'n goeie voorbeeld vir elkeen van ons in hierdie land ook, onder wit, bruin en swart. Ek sê altyd vir mense, Matteus 6, 14, 15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Dit help jy draai om en sê ek vergewe, maar ek vergeet nie. Dan probeer jy self God speel, dan wil jy self oordeel, straffe vergeld, dan wil jy self kwaad vir kwaad vergeld, en dit gaan absoluut in jou gesig ontplof. Partykeer loop jy 'n rigting of jy hardloop 'n rigting wat God jou nie wil hê nie, omdat jy kerk speel, koffie drink en koeksusters eet, en nie die Bybel op jou lewe kan neersit nie, en dan kan dit baie, baie maklik in jou gesig ontplof. En baie mense kan daardeur seer kry, en is dit nie die voorbeeld wat Jesus Christus vir ons kom stel het nie? Jesus Christus het niks in die lewe gehad nie, nie vrou, kinders, niks, geen besittings, niks nie, en hy het alles opgeoffer, en hy het in ons plek kom sterf. Onvoorwaardelik het hy ons almal vergewe, veral die wat hom gelaster het en bespot het aan die kruis, en wat hom eintlik vermoor het, hom onskuldig. Hy is gekruis omdat hy die waarheid gepraat het, deur wie? Deur sy eie mense. Maar aan die kruis het hy uitgeroep, Vader, vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Selfs met Stefan, wat sê toe hulle hom stenig, Vader, vergewe hulle, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. En dit is hoe ek ook mense wil vergewe. Is net partykeer, dis menslik. Die gees is sterk, die vlees is swak. Waak en bid, sê die Here, want jou gees is sterk, die vlees is swak. Partykeer gaan jy terug daar na die basics toe. Partykeer is jy geneig om terug te krap daar, en jy is welkom dit te doen, maar Satan gaan kapitaliseer op daai emosie, want hy wil hê jy moet terugkyk en nie die klip sien wat hy vir jou gespan het, of die gat wat hy vir jou gegrou het, of die toue wat hy vir jou gespan het, en dan val jy daaroor en dan kry jy seer. En dit is asof die Here baie sterk vandag op my hart druk om te sê, kyk vorentoe, jy kyk nie terug nie, en of jy 'n dag, 'n week, 'n maand of 'n jaar het om nog te lewe, dit wat jy doen, doen dit tot lof en eer van die Here. Prys en loof die Here in goeie en slegte tye. Verheerlik God deur jou geloof en gehoorsaamheid, deur elke tree wat jy gee, elke woord wat jy spreek, waar jy gaan, waar God jou ook al stuur, is jy 'n ligdraer, 'n direkte verteenwoordiger van sy koninkryk. Jy gaan nie 'n antwoord in die verlede kry nie. As jy 'n persoon onvoorwaardelik vergewe het, besef en weet jy dat die probleem is nie die persoon, die skepperswerk van God nie. Dis die boosheid wat van binne af deur daai persoon beweeg. En dat ek vir jou sê, as jy begin vir daai tipe mense bid, ruk jy die mat onder Satan se voete uit. En dit is maar waar baie van ons op bietjie sukkel, wat ons melk druk in ons geloof, nie altyd vleis eet op ons geloof nie, maar dis waar ek die Heilige Gees ook vertrou, dat hy die oortuigingswerk in elke gees en hart van elke persoon sal doen. Sorg dat jou lewe reg is en sorg dat jy groei in jou verhouding met God. Nie soos ek ook. Ek maak ook foute en ek leer nog vandag. Ek is 12, 13 jaar wat ek fisies vir die Here werk. En ek leer tot vandag toe ook, wat ek baie keer kom daai tye wat 'n ou so bietjie agtertoe kyk, bietjie teruggaan daar waar die littekens is, en dan wil Satan kapitaliseer. Hy wil daai emosie in jou opwek en hy wil jou kwaad en woedend hê. Hy wil hê jy moet in opstand en rebellie kom teenoor jou om jou omstandighede, en jy moet kwaad wees vir God. En wat hy eintlik wil besef, wat hy wil bereik daardie, hy wil jou in ongeloof en twyfel. Om die waarheid wil hy jou ewige saligheid kom wegsteel. En dit is maar waar die eie ek partykeer oorvat, en 'n mens moet baie waaksaam en wakker wees. Ek groei ook, ek leer ook, ek maak ook nog foute, en dis hoekom ek glo in my hart die Here hierdie boodskap vandag op my hart gedruk het, om dit ook vandag met almal te deel. Onthou, luister mooi wat die Here op my hart druk om af te sluit. Die Satan kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En soos ek altyd sê, soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval. En dat ek vandag vir jou sê, as jy in die slaap is, as jy geestelik nie alles evalueer deur God se oë nie, gaan Satan vir jou ore aansit. Jesus het ons kom vermaan en gewaarsku deur daai woord om waaksaam en wakker te wees, opreg soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam te wees teen die bose aanvalle van die vyand. Die Here wil hê jy moet deur God se oë na die wêreld kyk. Jy moet alles in gees evalueer en jy moet kan sien Deur familie, vriende, vriendinne, landsgenote, werkgewers, werknemers, moet jy kan kyk wat deur daai mense manifesteer. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken en Satan is baie slinks, baie agterbaks en jy moet die Here kan deel maak van jou dag tot dag bestaan. Jy moet baie waaksaam. Ek sien dit hoe Satan deur politieke leiers en partye, kabinette en regerings kom, deur allerlei politieke partye en leiers en al hulle navolgers en selfs elke landsgenoot onder wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld. As jy geestelik kyk, kan jy sien hoe kom Satan deur daai mense en hoe probeer hy emosies ophits en twis en verdeeldheid saai en hy soek kontak. Hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed en vernietiging. Dis wat hy soek. Johannes 10:10, 'n dief kom met steel, slag en uitroei. Dis wie hy is. Hy's 'n dief, hy's 'n leienaar en hy's 'n moordenaar. En jy moet dit kan identifiseer. Veral as jy jouself 'n Christen noem, jou hand opsteek en vir almal vertel hoe gaan jy hemel toe, moet jy hierdie goed kan identifiseer. Geestelik en vleeslik daarna kan kyk. En dis hoe ek wil vandag vir jou sê, pas op vir daai emosie, pas op daai leuns wat Satan in jou kop plaas. En ja, soms voel dit of jy in die dakke vasbid. Soms voel jy of God jou boelie of hy vergeet het van jou. Dis alles leuns van Satan af. Vertrou vir God onvoorwaardelik in goeie en slegte tye. Soos Job ook gesê het, as ons God in goeie tye aanbid, dan moet ons dit nie ook in slegte tye doen nie. En ja, partykeer slaan daai golwe 3 jaar, 4 jaar, 6 jaar, 9 jaar, wat dit partykeer voel, 'n ou kry nie daai deurbraak en daai oorwinning nie. Maar jy het jouself verloon, onthou jy, en jy kan nie die voet van die petrol af, jy kan God nie soos 'n buffettafel gryp en vat wat jou pas. Jy moet en tyd die wedloop kan voltooi en vir God vertrou dat hy daai oorwinning sal vir jou gee en dat jy absoluut sal triomfeer oor al hierdie vestings en vyande en aanslagte van Satan wat jou val soek, dat die Here jou sal laat triomfeer, jou optel, elke hulpgeroep, elke smeekgebed, elke traan sal aanhoor en sal verhoor, dat die Here jou die nodige krag en wysheid sal gee om absoluut staande te bly en op water te stap en dat hy daardeur verheerlik sal word. Baie, baie dankie vir die voorreg om vanoggend hierdie woord met jou te kan deel. En onthou daai woorde, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Jy gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Jy gaan vir jouself baie moeilikheid op die hals haal as jy agtertoe kyk en lewe in die verlede en probeer, ek wil amper sê probeer, ja, probeer jouself regverdig. Ons almal het foute gemaak, niemand is perfek nie. Maar soos ek sê, dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan. So baie belangrik, kyk vorentoe, nie links en regs nie. En daar waar ons deur die moeilike tye gaan, dis nie altyd lekker, dis nie altyd maklik nie. Want ons weet dat ons daar is by mekaar. As een dit lei, lei ons almal saam. Ons is deel van 'n span, van 'n eenheid, van 'n Christelike familie, van 'n liggaam waarvan Jesus Christus aan die hoof staan. En belangrik, ons moet mekaar op die hande dra, bid vir mekaar, luister vir mekaar, mekaar ondersteun, daar wees vir mekaar in moeilike tye en God onvoorwaardelik vertrou. Daar waar ons uit die boot uitklim, dat die Here oorvat en hy sal sorg dat ons nie sink, nie verdrink, dat ons op water bly stap. Aan hom kom al die lof en eer toe en ons prys die Here, dat die Here ons seën met die nodige wysheid, insig, kennis en krag, sodat ons mekaar kan versterk, op die hande dra en net weet dat ons daar is vir mekaar. Ons het mekaar so nodig in hierdie tye, baie uitdagende tye, moeilike tye hier buite, wat ons die pad stap as Christenkinders van God se koninkryk. Maar ons moet sterk staan en bly bid. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van julle spoel. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning, die daaglikse inloer en belangstelling en deelname en waar julle ook die woord deel. Ek waardeer dit. Baie dankie vir die voorreg om ook in jou lewe in te ploeg en lewenslesse ook met julle te kan leer, te kan deel, dat ek leer te so sê. En ek vertrou vir God, met alles is daar 'n doel en 'n rede, dat hy die gees, die harte van almal van julle sal aanraak en dat jy sal groei daaruit, sal leer daaruit en vorentoe kyk. Ons gaan ons antwoorde, die pad vorentoe is vorentoe, nie agtertoe nie. En dat ons sal verstaan wat Satan probeer doen en alles. Maar ja, so groei ons, so leer ons. En so wys die Here vir ons almal, ons is afhanklik van hom en niemand van ons is perfek nie. Ons groei en leer almal, aan hom kom al die lof en eer toe. Mooi dag daar, geseënde dag. Shalom, vrede word vir almal toegewens. Ons praat gou weer. Groetnis, hoor. Totsiens.